Die vleisklassifikasiestelsel is geskryf om spesifieke kwaliteite van karkasse daardeur te bepaal en aan die koper van sodanige karkasse, sonder dat hy die karkasse gesien het, op per katalogus te kan weergee. Eerste kwaliteit is ouderdom, waaraan pryse gekoppel is rondom meer sag en minder sag. Die volgende kwaliteit is vetheid, waar vet tussen 0 en 6 beskryf word. Die volgende kwaliteit is bouvorm, waar bouvorm tussen 1 en 5 beskryf word. Die volgende kwaliteit is, indien daar enige beskadigings op karkasse sou voorkom, is daar beskadigingsmerke van 1 tot 3 wat in aanmerking geneem moet word met die aankoop van sodanige karkasse. En laaste ene is manlike diere in die A, B, B en C klasse, ouderdomsklasse, wat aangedui word met 'n manlike dierstempel en wat moontlik as gevolg daarvan gepenaliseer kan word. Dit is in kort die rede waarom die vleisklassifikasiestelsel vir bees en skaap geskryf is. Die volgende kwaliteite wat beskryf word vir varke is as volg: Vetheid word gemeet met 'n Hennessy of met 'n intraskoop en in die porkus volgorde van P minste vet na S meeste vet beskryf. Dan is ons bouvorm weer van 1 tot 5. Ons het beskadigings indien dit voorkom en waar dit voorkom, en ons het manlike diere wat gemerk word met 'n MD stempel, ongeag die grootte van die karkas word mannelike dierstempels op karkasse geplaas wat eienskappe van mannelike diere toon.